Natalie Lategan. Ek kom oorspronklik van Brits af en ek het op 'n plaas groot geword en ek bly huidiglik in Pretoria. Ek is in kommunikasiewese, in die kommunikasie-industrie, nou al vir so 2 jaar. Ek het ingeskryf omdat my skoonsussie eendag in die kombuis ingehardloop het en vir my ma en die familie en almal gesê het, okay, al die vrouens, almal gaan inskryf. En toe het dit net so gebeur dat ek besluit het om in te skryf op die laaste nippertjie en foto's gekry om in te stuur. En ek dink dit is 'n groot geleentheid om so iets te doen. Mais um verão, dias quentes, cantar. My gunsteling Sarie voorblad sover was gewees, die een waarop Anne Mart van der Merwe was. Sy het 'n manier om goed te lyk, maak nie saak hoe oud sy word nie. En ek dink sy het baie goed gestyl gewees. Praticamente o ano inteiro. Dias lindos de janeiro, janeiro, eu sou da ilha. As ek wen, gaan ek baie gelukkig wees en baie bly wees. Nie net oor die pryse nie, maar dit is 'n groot opportunity om te beleef en jy ontmoet baie mense. Daar's groot deure wat oop kan gaan as gevolg van hierdie en ek dink is net 'n persoonlike trots om in 'n winkel te staan en te kyk na al die tydskrifte en te sien jou gesig is op een van die voorblaaie.